As jy enigstens soos ek is, maak hierdie klomp Johannese in die Nuwe Testament ou deurmekaar. Ek gaan probeer om net vinnig te verduidelik wie die vier is. Eerstens is die bekendste seker Johannes die Doper. Hy was die voorloper van ons Here Jesus Christus. Daar's geprofeteer oor hom en hy het mense opgeroep tot bekering. Hy word beskryf in Markus 3 vers 1 tot 2. Hy het geen boek in die Bybel geskryf nie, maar sy bediening was sentraal vir die koms van die Messias. Hy moes hom aangekondig het. Dan tweedens Johannes die apostel. Hy was die seun van Zebedeus en broer van Jakobus. Hy was een van Jesus se 12 disippels en deel van die innerlike kring. Ons sien hom in Markus 1 vers 19 tot 20. Hierdie Johannes het waarskynlik die evangelie van Johannes, die drie briewe 1, 2 en 3 Johannes, sowel as die boek Openbaring geskryf. En dan derdens lees ons Johannes Markus. Hy is ook bekend of beter bekend as Markus. Hy was 'n metgesel van Paulus en Barnabas en sy moeder se huis was bymekaar komplek vir die vroeë kerk. Hy word genoem in Handelinge 12 vers 12 en Johannes Markus het waarskynlik die evangelie van Markus geskryf wat tradisioneel op die apostel Petrus se getuienis gebaseer is. Dan is dit ook die vierde ene, die minder bekende ene. In Handelinge 4 vers 6 lees ons 'n lid van die hoëpriester se familie was Johannes genoem, maar hierdie Johannes speel eintlik enige ander plek in die Bybel geen groot rol waarvan ons weet nie. Maar hierdie vier figure herinner ons aan 'n ryke tapisserie van die Nuwe Testament. Die diepte van God se woord. Dankie en mag hierdie kennis van die vier Johannese net dinge bietjie makliker maak as jy hulle lees.